Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartlik welkom by Frans Kook. 'N Heerlike warmdrankie is hierdie tyd van die jaar besonders gepas. Behalwe vir hulle pastageregte en pizza, is die Italianers ook voorlopers as het by koffie kom. Sedert koffie in die 16e eeuw in Italië bekendgestel het, het die land sy eie koffiekultuur ontwikkel. Die dag word gedefinieer deur koffie-rituele, 'n cappuccino met ontbyt, 'n caffè macchiato of twee as 'n middagopkikker en 'n espresso na aandete. En soos enige kultuur, bevat die Italiaanse koffiekultuur skynbaar geheimsinnige wette. Bestel 'n latte en kry 'n glas melk, want dis presies wat jy bestel het. Latte is die Italiaanse vertaling vir melk. Vra vir 'n wegneem koffie of bestel 'n cappuccino na 11:00 en weet dat jy met 'n effense optrek van die neus as 'n toerist uitgeken sal word. Eenvoudig gestel is 'n caffè latte 'n koffiedrankie van espresso en gestoomde melk. Luisteraar Michelle van Sail, al die pad daar van Vogwel, deel vandag haar resep vir 'n ongelooflike lekker pampoen en spesery-latte. Jy het die volgende bestanddele nodig: 'n 3/4 koppie klappermelk, 'n 1/4 koppie water, 3 eetlepels pampoenpuree, wat ek sal verduidelik hoe om dit te maak, 'n 1/2 teelepel fyn kaneel, 'n 1/4 teelepel fyn gemmer, 'n knippie neutmuskaat, 'n knippie fyn naaltjies, knippie kardemom, dan so 'n knippie fyn swartpeper, 2 teelepels goue stroop, 'n 1/4 koppie sterk swart koffie en 'n 1/2 teelepel vanillegeursel en dan geklitste room vir die opdiening. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanaand? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uitmekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Verhit die klappermelk en water in 'n klein souspannetjie tot kookpunt en verlaag die hitte sodat dit liggies kook. Klits die pampoenpuree, kaneel, gemmer, neutmuskaat, die naakies, die kardemom, peper en die goue stroop by tot glad. Om pampoenpuree te maak, sny 'n groot pampoen in die helfte en verwyder die pitte. Sprinkel liggies met sout. Bak die pampoen in 'n oond van 200 grade Celsius, gesnyde kant na onder, vir 45 tot 60 minute. Verwyder uit die oond, laat afkoel en dan skep dan die pampoen uit in jou voedselverwerker. Pols vir 3 tot 5 minute tot fyn. Voeg die koffie en die vanille by en klits tot glad. Proe gerus en voeg nog speserye of stroop by, totdat jy tevrede is met die smaak. Gooi oor in 'n beker en skep die room bo oor. En Boeta, daar het jy nou 'n heerlike warm drankie vir vanaand, ons pampoen en spesery-latte. Baie dankie, Michelle van Sail, daar van Vogwel. Ek gaan hom beslis probeer, daar by die huis. Maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad, Frans Kook. En Michelle van Sail, daar van Vogwel, wen natuurlik hierdie week sy lekker prys. Dit is ons Six Gun Grill geskenkpak, en Boeta, dis glad nie te versmaai nie. Gaan kyk maar daarna ons Facebookblad, Frans Kook, dan sien jy hoe lekker groot en hoeveel dinge is daar in hierdie Six Gun Grill geskenkpak. So laat waai en stuur daar resepte vir ons aan resep by franskook.co.za. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Klets ook saam op ons Facebookblad, Frans Kook, en gaan like ook ons Instagram, ook by Frans Kook. Stuur gerus jou resepte aan resep by franskook.co.za. Goeie nuus is dat jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak kan wen, as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook, want op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook.
En dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Werk vir ons 'n resep uit met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie. So stuur sommer nou daardie lekker resepte van julle aan resep@franskook.co.za. Môre is natuurlik braaidag, Saterdag. Hier by ons raak het so 'n bietjie warmer, maar ons gaan potjie maak. Ons maak 'n lekker Kaapse curry hoenderpotjie. Tot dan, my naam is Frans Swart, lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.